Hallo julle, dit is Gabby hierso van Swiftvee en vandag sit ek hierso met oom Renier van BKB. Oom, ons het mos nou vandag die Suid-Kaap ons Mara veiling gehad daarso in George. So, wat kan oom my bietjie vertel van die hoogtepunte van wat ons by daardie veiling ervaar het? Ja, ek dink dit was vir ons die eerste een. Ons lot nommer 1 was die bil wat nog die hoogste gegaan het in die 12 jaar wat ons veiling hou daar. Uitstekende bil, ek dink die koper wat hom gekoop het, Nicholas Chapman van Tawazimbi, kan baie gelukkig wees, want dit is 'n bil wat ek dink wat eintlik heel wat meer werd is. En as jy kyk die teeling waar hy te kom op George en al sy lengte wat hy gehad het en diepte, 'n perfekte bil gewees. Ja nee, daai bil was definitief iets besonders geweest toe hy in daai ring inkom, toe was ons van die is 'n baie groot bil, pragtige dier geweest. En wat kan oom my bietjie meer vertel van hoe die pryse gelyk het vir op die vroulike diere? Dit is nou wel bietjie laat in die seisoen en goed, maar ek dink hulle het eintlik baie goed gedoen. Ja, ek dink die vroulike diere het gister baie baie goed gedoen as ons na al die ander veilings kyk. Ek meen daar oop versies 15, 16.000 rand te gaan waar hulle normaalweg 12 gaan, en die 7, 8 maande nou dragtige verse tot 21, wat ons mee baie baie gelukkig is, want dit is net gewone kuddeverse. Dis maar die verse wat die manne wat die bulle koop wat dan nou weer verse volgende jaar opsit. Ja nee, maar ek sou sê dit was 'n uitstekende veiling geweest. Ons het 'n hele klomp mense aanlyn gehad en ek weet die manne was mal oor lot 1 geweest. Daai bil was iets regtig besonders geweest. Maar ons wil ook net weer eens baie dankie aan BKB sê dat tyd gehad het om saam met julle daai veiling te kon doen. As ook al die verkopers wat daar so was. Ek weet daar was baie gasverkopers ook geweest en die Suid-Kaap ons Mara Club het 'n hele paar nuwe lede bygekry hierdie jaar. So ek dink hulle is eintlik ook baie dankbaar daarvoor. Ja, ek het nogal goeie terugvoering na die tyd, want daar was van die manne wat hier wou gehad het ons moet die aanlyn platform gebruik nie, en na die tyd het almal gesê dit was die beste besluit en hulle sal by Swift bly. Ja, nee. Dit was vir hulle goeie advertensie. Ja, nee, maar ons is ook regtig baie dankbaar vir hulle ondersteuning dat hulle ons gebruik het en ons sien uit om volgende jaar weer saam met hulle daai veiling te doen. Nee, verseker, ons sal almal daar wees. Nee, maar baie dankie. Dankie.